Hallo en baie welkom hierso bij ons Verdenkingtijd saam waar ons kyk hoe om Jesus' woorde te verpersoonlik in my en jou se alledaagse lewe. Kom ons lees verder in Johannes 17 vers 13. Ek is nou op pad terug na u toe, daarom gesels ek met my volgelinge oor al hierdie dinge terwyl ek nog by hulle is. Dan kan hulle saam met my bly wees oor alles wat gebeur. Toe Jesus op aarde was, het hy soveel dinge vir sy mense en vir sy volgelinge kom leer. Hy het vir hulle kom leer oor hoe om met ander mense te werk. Hy het vir hulle kom leer oor hoe om lief te wees. Hy het vir hulle kom leer oor wie God die Vader regtig is. En daar is soveel dinge wat hy kom leer het oor waartoe hy op pad is en wat sy doel is op aarde. So, Jesus het soveel dinge vir ons kom leer. Hy het soveel dinge vir ons kom wys. En die groot rede daarvoor is dat ons sal besef en dat ons kan bly wees saam met hom oor al hierdie dinge. En ook oor ons toekoms, want Jesus het ons kom leer oor ons toekoms en waartoe ons gaan. Nou ek weet, dis 'n ding waar ons baie keer angstig is, waar ons baie keer benoud kan raak. Maar Jesus het soveel lesse vir ons kom leer, sodat ons hierdie goed kan besef, en sodat ons dit kan leer en in ons lewens prakties insit, sodat ons nie hoef te vrees of bang te wees oor wat môre gaan gebeur nie. Want môre is in God se hande, en hy hou ons vas, en hy sal ons altyd bestuur, sodat ons hierdie vreugde in lewe kan tog geniet. In jou lewe is daar dinge wat jou dalk keer, soos jy stres oor die toekoms, jy stres waartoe om te gaan, mag jy besef dat God het vir jou klomp goed kan leer. En dalk is dit tyd dat jy weer jou Bybel dalk moet optel en net weer gaan kyk na wat God ons kom leer oor die toekoms en wat ons moet doen en waartoe ons moet gaan. En dit kan jou vreugde gee om vorentoe te gaan. Kom ons bid nou ook hierdie saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie, Here, dat U 'n goeie leermeester is. En toe U op aarde was, Here, vir ons alles kom leer het wat dit nodig is, Here, dat ek en elke liewe mens elke dag kan kom en kan net aangaan met ons lewe en onsself kan verheug, Here, in U en saam met U. Here, ja, daar's dinge wat ons soms onderkry, Here, maar mag ons vashou aan U woorde, aan U skrif, aan dit wat Jesus gesê het. Dankie daarvoor, Here, en ek bid nou vir elke mens dat hulle sal aanhou vashou daarop en dat hulle vreugde sal vind in dit. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen en amen. Onthou, môre Sondag is al ons eredienste beskikbaar op Facebook, op live streaming en as ook op SABC2. So as jy wil inskakel, gaan skakel daarso in. Ons hoop ons sien jou gou weer. Tot volgende keer. Goed gaan.